Afriforum het vandag begin met die aflevering van duisende handreiniger bottels by verskeie polisie-eenhede in Gauteng. Ons het reeds gedeeltelik afgelever in die Wesrand, dan natuurlijk in die suide van Gauteng en ons is nou bezig in die Pretoria district. Vir die handreinigersproject het Afriforum die nodige toestemming gekry om die handreiniger te kan vervoer. Ons het ook dus begin met die handreiniger vervoer nadat ons het ontvang het en aangekoop het by 'n mediese verspreider. Dit beteken natuurlijk dat ons die beste gehalte handreiniger kan beskikbaar stel, nie net vir ons eie lede wat werk met gemeenskapsveiligheid nie, nie net vir ons eie personeel nie, maar ook natuurlijk vir polisielede wat het dringend nodig het. Ons voel is verskriklik belangrik dat die polisie bystand kry van gemeenskappe af in hierdie moeilike tyd met die COVID-19 wat so vinnig versprei in Suid-Afrika en het hou regtig 'n risiko in vir die polisie. Ons moet onthou dat as lede van die polisie wat op die voorste linie werk teen hierdie virus se verspreiding en ook in tye wat mense moet deelneem in die grendelstaat of eerder by die huis moet bly, is dit baie baie belangrik dat hulle ook veilig bly en dat ons hulle help om gesond te bly. Ons voel dus hierdie verspreiding gaan 'n groot impak maak in Gauteng. Ons sal binne die volgende 10 dae begin met verspreiding in gedeeltes van die Wes-Kaap en natuurlik in dele van die Vrystaat en Noordwes. Afriforum Veiligheid het reeds met meer as 150 polisiestasies geskakel dwars deur die land. Ons het reeds gesê ons sal help indien daar enige krisis is. Ons steek ook natuurlik 'n helpende hand uit deur om vir mense byvoorbeeld maskers en handreiniger te kan gee. Ons voel dis baie belangrik om die polisie te ondersteun in die moeilike tydperk en dis een van die maniere hoe ons dit kan doen. Natuurlik is dit so dat ek glo die polisie nie noodwendig die hulpbronne of die mannekrag het om groot krisisse te hanteer in hierdie tydperk nie. Daarom is dit belangrik dat dele van die gemeenskap wat goed opgelei is en wat verstaan hoe hierdie tipe goed werk of basiese veiligheidstake kan verrig in hulle buurte, tog kan deelneem daaraan indien die polisie vir hulle goedkeuring gee daarvoor.